Goedemorgen, geliefde van God. Ons is volgend bezig in Genesis 24 vers 6 tot vers 8 en vers 12 tot 14. En dit is Rebekka, word Isaakse vrou, is die opskrif ook van hierdie hoofstuk. Mag die Heilige Geest met mij en jou bezig wees als ons luister naar die woord van God. Toe sê Abraham vir hom, dit is nou vir sy slaaf, sorg dat jy nie my seun daarna toe laat teruggaan nie. Die Heere, die God van die hemel, het mij weggevat uit mijn familie, uit die wereld waar ik geboren is, en mij moet die eed beloof, ek gee hier die land waar jy nou is aan jou nageslag. Die Heere sal sy engel voor jou uitstuur, zodat jy vir my seun, een vrouw van mijn land af sal kan bring. As die vrouw nie saam met jou hierin wil kom nie, is jy vrygestel van hierdie verplichting, maar jy mag nie my seun laat teruggaan nie. Toe het die slaaf sy hand onder die jip van Abraham sy eienaar gesit, en vir hom het die eed beloof om dit alles te doen. En dan lees ons daar in vers 10, die slaaf het 10 van sy eienaar sy kamele gevat en ook allerlei mooie geskenke en vertrek naar Mesopotamië toe, naar die stad toe waar Nahor gewoon het. En daar het hy die kamele by 'n fontein buiten die stad laat kniel. Dit was laatmiddag teen die tyd dat die vrouwens uitkom om water te skep. Maar hoor, wat gebeur dan? Wat doen hierdie slaaf dan? Krities, by hierdie waterput gaan bid hy. Hy staan, daar staan vers 12, hy het gebid. Heere God van Abraham, wie se slaaf ek is, laat daar vandag iets met my gebeur, betoon toch u trou aan my eienaar Abraham. En hy bid nie net dat sy eie taak geslaag moet wees, nie, hy bid het ook vir sy eienaar Abraham. En dan bid hy, hier staan ek by die fontein waar die jong meisies van die stad sal kom water skep. As ek vir 'n meisie vra, hou toch jou waterkruik dat ek kan drink, en sy antwoord, drink gerus, en ek sal jou kamele ook water gee, dan is het sy wat dier u gekies is vir u dienaar, vir Isaak, en dan sal ek weer dat u trou betoon aan my eienaar. Ons lees volgende net eers tot daar. Nou geliefdes van God, hier hoor ons hoe hierdie slaaf Abraham se seun Isaak een vrou gaan soek. Belangrik wat ons moet hoor in hierdie belangrike taak wat hy het is dat hy gaan bid, dat God vir hom sal wys. Maar hy bid ook baie spesifiek. Maar daaroor sal ons môre gesels. Die put, die belangrikste bron van water, was gewoonlik net buiten die stad langs die hoofpad. Baie mense moes meer as 'n kilometer loop om water te kry en dan moes hulle dit huis toe dra. Nou die veeboere en hulle wagters het gereeld by die putte vir hulle diere water gegee. So hierdie put waar hulle kom water skep het, was eintlik 'n uitstekende plek om nuwe mense te ontmoet en met ou vriende te gesels. So as jy byvoorbeeld 'n nuwe intrekker was en jy het gaan water skep, was dit die ideale plek om nuwe mense te ontmoet. Daar is geselsies aangeknoop heel moontlik. Daar is nuwe gesigte herken, daar is ou gesigte herken. En dit is my so 'n mooi metafoor vir die jaar wat vir ons voorlê. Dalk het ek en jy die laaste 2 jaar gejaag om water te kry, metafories gesproke. Gejaag om water te kry vir myself en die mense rondom my en terug huis toe. En ander by die put misgekyk. Maar as ek vers 14 lees en kyk na die agtergrond, dan sien ek 'n prentjie van iemand, hierdie slaaf wat lank genoeg vertoef, om 'n gesprek te kan aanknoop. Vers 14, as ek vir 'n meisie vra, hou toch jou water kryk dat ek kan drink. Hy moet lang genoeg vertoef, dat hy aan die oë kan kyk en moet al gesprek kan begin, maar hy moet ook lang genoeg stilstaan, so dat sy hom kan antwoord. Mag ons hierdie jaar weer ou bande met vriende optel, en tyd maak vir nuwe mense. Dalk wil God, dat daar juis so met ons iets gebeur, deur mense. Hierdie slaaf bid, Heere God van Abraham, wie se slaaf ek is, laat daar vandag iets met my gebeur. En dan gebeur het deur mense, rondom 'n put water, waar God die middelpunt is van verhoudings. God is immers die drie enige, heilige, almagtige God. Verhoudings is vir God ontsettend belangrik. Mag die Heilige Gees met ons bezig wees, en mag ons ook bid soos hierdie slaaf, laat daar vandag iets met my gebeur. Mag ons 'n bietjie langer vertoef, ou bande optel, en nuwe mense ontmoet. O Heilige Gees, mag jy met elkeen van ons bezig wees, tot eer en verheerliking van u Koninkryk, o Heilige God. Amen.